Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Efesiërs 2 vers 10: Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. God het 'n plan vir jou lewe gehad nog voordat jy gebore is. Dit is hoekom hy jou in die wêreld gebring het. Om jou net besig te hou was nooit sy doel vir jou lewe nie. Hy wil sien dat jy die werk doen wat hy vooraf vir jou voorberei het om te doen. Om net te bestaan en nie regtig te leef nie, kan maak dat jy soos 'n vierkantige pen in 'n ronde gat opeindig, waar jy net tyd en energie spandeer sonder om by die doel uit te kom wat God vir jou in gedagte gehad het. God wil hê jy moet doelgerig wees, nie net besig nie. So waar begin ek as ek my lewe wil wy aan die goeie dade waarvoor hy my bestem het? Wel, eerstens, vra God om sy wil aan jou te openbaar. Filippense 2 vers 13 sê: Want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Wanneer jy God se wil vir jou lewe met alles binne in jou soek, plaas hy begeertes in jou wat jou lei om sy doel te bereik. Tweedens, verwag om groter dinge te doen as waartoe jy in staat is. Wanneer ons net op onsself gerig is, is dit wat ons in die lewe kan doen baie beperk. Maar wanneer ons op God gerig is, is dit wat hy deur ons in hierdie lewe kan doen onbeperk. God roep ons nooit om te doen wat ons kan doen nie. Hy roep ons om te doen wat hy kan doen. Efesiërs 3 vers 20 sê: En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Derdens, maak staat op God se krag. Paulus sê in Kolossense 1 vers 28 en 29: Hom verkondig ons, terwyl ons elke mens vermaan en elke mens in alle wysheid onderrig, om elke mens volmaak in Christus Jesus voor te stel. Waarvoor ek arbei en stry, volgens sy werking wat in my werk met krag. Waar kry ek die energie om te leef soos God van my verwag? By God. En dit is vandag vir jou beskikbaar. Here, vandag is ek nederig en dankbaar vir die unieke plan en doel wat U vir my lewe het. Help my vandag en elke dag om die goeie werke raak te sien wat U reeds vir my voorberei het om te doen. Lei my met U Gees om met vrymoedigheid daarin te wandel en laat my lewe 'n bewys wees van U liefde en genade. In Jesus naam bid ek dit. Amen.